Goeiemôre, dit is Woensdag die 18de Februarie. Vanoggend Matteus 3 vers 17 en Matteus 17 vers 5. Matteus 3 by Jesus se doop. En met eens het 'n stem uit die hemel gesê: "Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug." En dan Matteus 17 vers 5, waar Jesus op die berg is en Moses en Elia aan hom verskyn. Terwyl hy nog praat, het 'n helder wolk skielik 'n skaduwee oor hulle gegooi. En kyk, 'n stem uit die hemel sê: "Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Luister na hom." Dis ongelooflik wonderlik vir 'n kind as sy pa sê, "Ek het my kinders lief." Vir 'n vrou as haar man sê, "Ek het jou lief," of vir 'n man as sy vrou sê, "Ek het jou lief." Ons as mense floreer daarop as ander mense ons liefhet, en as ander mense dit sê, as ander mense na ons toe uitreik. Hier gebeur het ook dat God vanuit die hemel sê, Jesus is sy geliefde seun, sodat almal wat by die doop is dit kan hoor en dit kan weet, sodat die disippels wat saam met Jesus hier op die berg is, Petrus, Johannes, Jakobus, hulle dit ook kan hoor en hulle dit ook uiteindelik verseker kan weet. God wat in die hemel is, God wat Openbaring 4 so wonderbaarlik beskryf in die troonsaal, dis hy wat hierdie getuienis lewer oor sy seun, oor Jesus Christus. My geliefde seun, oor wie ek my verheug. Die Christus wat ons aanbid, is die seun van die lewende God. Die een wat sy opdrag op aarde kom uitvoer het. Die een wat in ons plek die straf gedra het. Mag ons hom elke dag so verheerlik vir wie hy is, vir wat hy vir ons kom doen het. Mag ons ook vreugde in Christus vind, sy beeld uitleef. Hemelse Vader, dankie dat U U seun, dat Christus vir ons mens geword het, dat Christus vir ons in die kruis gesterf het. Mag ons altyd onthou dat Jesus Christus God is, dat Jesus Christus U seun is. Ja, Here, ons raak baie keer vasgevang by die prentjie in die krib. Maar daar is ook 'n man wat hierdie stofstrate geloop het, by mense gebuk het en hulle aangeraak het, wat vir mense vertel het van u koninkryk, wat vir mense genees het, ja, wat vir mense aan 'n kruis gesterf het, wat weer opgestaan het. Mag ons onthou dat Jesus God is, u seun is. En ja, Here, aan die einde van Matteus 17 vers 5 is die opdrag: luister na hom. Ons bid dat U asseblief deur die Heilige Gees ons sal in staat stel om te luister na U. In Jesus Christus se naam. Amen.